aan die postman was sê, jou oproepinstructies het gekom. Die aanbieding sit nie gemakkelijk met enig een van ons nie. Maar as hy ten minste by die Canaries kan inkom, dan sit net 'n paar tree terug in steede van reguit hel toe. Nasionale diensplig is 'n voorreg. Voorreg en plig van elke jong burger om sy land gedurende 'n tyd van nood te verdedig. Julle wat hier sit, is ons uitverkorenes. Die Canaries van 1985. 'n Canarie, Johan, niemand ek ook. Vir die volgende 2 jaar gaan ons saam werk, woon, eet, sweet, ontspan en dan bid. Want is jou voorreg en jou plig. Hou jy van musiek? Ja, baie. The shark is day today. Almal sê jy is 'n koor uit die hemel uit. 'N Engelenkoor. Liefdoms. Ah, rot. Ik pat dat jy 'n moffies. Oké, ek is jou. En, jy meisie? Zodra jy kookie opstaan, dan vlieg jy hier weg. Ons sing in 'n koor, maar ons het nie 'n stem nie. O, van dit gaan alweer oor jou. Jy is mos altyd die victim. Kom sê dit nie voor my. Ek is jou ma, jou meneer, jou meisie of jou maatjie nie. Ek is jou korporaal. Ons moet die oorlog tot aan die einde toe veg. Want hoe nader aan die einde, hoe veller sal die totale aanslag van die duivel word. Want hou hierdie gevoel, hierdie woede, want anders gaan dit eendag in heimwee vaar. Ek weet nie wat jy volgende gaan wil sê nie, maar ek wil dit nie hoor nie. Wat het ek aan jou gedoen? Ek was fyn voor jy in my lewe ingekom het. Ek weet nie meer wie en wat ek is nie.